In die volgende segment gaan ons vir u verduidelik wat het gebeur nadat die memorandum van ooreenkoms aan die tussentydse grondwet geïmplementeer was Februarie-Maart 1993. Daar het verskeie ander instansies by hierdie samesprekings nou betrokke geraak. Die NP-regering is betrokke, die ANC is betrokke, die Afrikaner Volksfront is betrokke, 4 internasionale lande se ambassadeurs is betrokke en onder meer ook van Seil Slabbert met IDASA en nog ander groeperinge toegetree tot hierdie hele proses. Die memorandum van ooreenkoms is uitgebrei nou om 'n volwaardige onderhandelingsdokument te word en het die Afrikaner Akkoord beslag gekry vanuit die memorandum van ooreenkoms met al die insette wat plaasgevind het. Nadat daar ooreengekom is vir hierdie akkoord, in die laaste week voor die 27ste April het almal verdwyn. Die NP-regering het verdwyn, die ANC het verdwyn en daar was woede aan ons as Afrikaners se kant, omdat daar vir ons in die steek gelaat was en daarom het op die Dinsdag voor die 'n week en 'n half voor die verkiesing het generaal Viljoen gesê, as niemand hierdie ooreenkoms teken nie, dan is daar nie 'n ooreenkoms nie, ongeag die wysigings wat daaraan vooraf gedoen was in die tussentydse grondwet, en dan sal ons die verkiesing teestaan. Hy het onttrek uit al die prosesse uit, hierdie berig het deurgegaan na die Amerikaanse ambassadeur, hy het ingegryp en hy het die ANC gebel, hy het ook vir meneer de Klerk gebel, die uiteinde is onder sy leiding, het die groepe toe ingestem en inderhaas planne gemaak om die Vrydag die akkoord te teken. Viljoen het laat weet, hy is nie beskikbaar die Vrydag nie, die Saterdag het hulle byeengekom en het hulle die akkoord geteken. En dit was op die 23 April 1994. Ek wil vir u graag wys, die akkoord se handtekeninge, op bladsy 5, daar spesifiek wie dit geteken het en namens wie hierdie proses onderteken is. In die eerste plek is dit deur generaal Viljoen namens die Afrikaner geteken. In die tweede plek is dit deur Thabo Mbeki namens die ANC geteken. In die derde plek deur Rolf Meyer namens as minister van konstitusionele ontwikkeling van die NP-regering, sowel namens die nasionale party. Jy kan dus sien dat hierdie is 'n baie breë grondslag waarin hierdie proses onderteken is. Ek wil u verwys na 1 of 2 aspekte wat plaasgevind het op die dag van die ondertekening. Paragraaf 7 het die ANC skielik tafel toe gekom met die kwessie van indemnity en het hulle 'n voorstel op die tafel gesit wat aanvaar was deur alle partye en wat ingeskryf is, naamlik including the issue of indemnity in as much as the matter has not been resolved. Nou dis ironies, hulle het daai stadium aangedring dat indemnity moet deel van die kontrak word en dat hulle mense nie verder vervolg mag word in terme van wat plaasgevind het vooraf nie, maar vandag is hulle besig om juis hierdie indemnity as sodanig te ignoreer en die oppositiepartye, naamlik die ou regeringsmagte, te vervolg. Maar kom ons kyk na sekere aspekte wat ingebou was in hierdie akkoord, wat dit bepaalde regsgronde gee. In die eerste plek, op die heel binneblad, maak dit voorsiening vir the Constitution of the Republic of South Africa, Act 200 of 1993 as amended. Hierdie as amended beteken vir die inskrywing van grondwetlike beginsel 34 in artikel 184a en 184b. Dan maak dit voorsiening of the unsigned Memorandum of Agreement between the African National Congress and the Afrikaner Volksfront, dated December 21, 1993. U sien, hy is ongeteken, maar alle partye het hom erken en die grondwet was tussentyd gewysig daarop. Verder maak dit voorsiening vir 'n constitutional principle 34 dealing
with the issue of self-determination. Subsequent to the discussion between the delegations of the ANC, the AVF and the South African government and eventually the Freedom Front. Want wat gebeur het, net voor die verkiesing, voordat hierdie dokument geteken is, was daar besluit om 'n politieke party indringend te stig, wat die proses verder moet vat, om beslag te gee aan die politieke begronding, wat in hierdie proses ingebou is, wat 'n doodnatuurlike en verwoordbare aksie is. En het die Afrikaner Volksfront en ander groeperinge inderdaad die Freedom Front, FF, gevorm, en is hierdie dokument, dus die dag toe dit geteken is, alhoewel deur die AVF onderhandel, is dit deur die Freedom Front onderteken. En u kan dit weer sien daar waar die handtekeninge spesifiek is. Want het is belangrik dat u kennis neem van die verwikkelinge rondom hierdie prosesse, omdat dit bepaalde regsgronde gee. U sal sien, leader of the Freedom Front, vir Viljoen. Maar, hierdie dokument het 'n baie belangrike onderskrywing gegee in artikel 4 binne in hierdie proses en beslag aan hierdie ooreenkoms. En ek wil dit vir u graag voorhaal, want dit het die volgende aksie bepaal. Dit het baie belangrik aan die volgende beslag gegee. The parties further agree that in pursuit of 3.1.1 above, the support of self-determination in a volksstaat will be indicated by electorate support which parties with a specific mandate to pursue the realization of a volksstaat will gain in the forthcoming election. Meneer de Klerk wou nie vir ons toegee om ons eie referendum te hou nie. Hy wil dit ook nie 'n referendum in algemeen toelaat nie. Sy rede was dat daar was nie tyd nie. Maar omdat hierdie proses in die akkoord beskryf was, moes daar gedwonge uitvloeisel gee aan 'n tweede stemproses, omdat hierdie paragraaf as deel van die ooreenkoms ingeskryf is. En dit afgedwing is sover, moes dit beslag kry in 'n tussentydse referendum of 'n tweede verkiesing op die 27ste April, en dit moet deur die verkiesingskommissie hanteer word, en u sal sien hier in paragraaf 4.12, where practical the polling stations as indicated by the parties to and agreed to by the Independent Electorate Commission. Nou wat ons gedoen het, is dat ons het ooreengekom, en hier het Koos Reyneke 'n ontsettend belangrike rol gespeel. En is daar ooreengekom dat daar ten minste 1500 stembusse in Afrikaner gemeenskappe dwars oor die land in al 4 ou provinsies geïdentifiseer sal word, en is die ooreenkoms dat ons 500.000 stemme moet kry in 'n spesiale provinsiale stembriefie wat addisioneel uitgereik sal word. Op die oomblik was hierdie hoeveelheid te groot, is dit verminder van 1500 stemlokale na 870 stemlokale, is die 500.000 stemme verminder na 300.000 stemme, wat ten minste verkry moet word voordat hierdie proses geïmplementeer kan word. En dis ook 'n vereiste wat in terme van die internasionale reg vereis word, en die gaan u binnekort sien. Ek wil vir u, voordat ons afstap, ook wys na paragraaf 5 van die Afrikaner Akkoord. The parties agree that the task of the Volksstaat shall be to investigate and report to the Constitutional Assembly and the Commission on the Provincial Government on measures which can give effect to the idea of Afrikaner self-determination, including the concept of a volksstaat. Toe is hierdie proses geteken, dus in werking gestel, deurdat ons op die 27ste April 'n tweede stembriefie gehad het, wat bedoel is as die provinsiale stembriefie,
Meneer Reyneke, Koos Reyneke het hierdie proses hanteer, hy het ook hierdie statistieke vir ons gehou, sodat dit nie verlore kan gaan nie. En ek wil vir u wys, u dra nou kennis dat daar moet ten minste 300.000 stemme was. Hier is die bewys van die stembusse, die totale stemme wat uitgebring was, rekord wat deur Koos Reyneke gehou was, dit het regdeur gegaan by al die plekke waar dit deen was, en hierdie inligting is veronderstel met die stembriefies om in die argiewe beskikbaar te wees van die verkiesingskommissie saam met die 1994 stemproses. Maar ons het ons eie kopie gehou, want ons vertrou nie hierdie mense nie. Die totale stem wat uitgebring was 639.643 stemme vir 'n volksstaat in hierdie provinsiale verkiesing. Hierdie proses is gemagtig deur hierdie referendum wat afgehandel is en wat bewys is. Hierdie getal van 643 was slegs by wit stembusse binne in Afrikaner gemeenskappe en is suiwer net die stemme van die Afrikaner wat toegestem het vir hierdie proses. Hierdie proses het dus verder gelei dat die Volksstaatraad uiteindelik in werking gestel is in 1995 om met sy werksaamhede te begin, en dit was deur 'n parlementêre wet in werking gestel en is die proses dus binne die parlementêre proses geïmplementeer. Nadat die Volksstaatraad met sy werksaamhede in 1994 begin het, het hy sy eerste tussentydse verslag uitgebring, waarvan ek vir u die voorblad van die verslag hier voorhou en vertoon, en dit is gelewer op Mei 1995, en het generaal Viljoen en die voorsitter van die Volksstaatraad dit persoonlik aan meneer Mandela, wat op daai stadium president van die land was, gaan oorhandig, en was dit veronderstel om geïmplementeer te word. En tydens hierdie werksaamhede het hier 2 of 3 baie interessante gebeure plaasgevind. Eerstens, die Vryheidsfront het verander van Vryheidsfront na Vryheidsfront Plus met die konsolidering van verdere groeperinge. En hulle was nou as Vryheidsfront Plus in die parlement teenwoordig. Die parlementêre reëls en wetgewing het op daai stadium toegelaat dat hulle nog kon saamsmelt. Verder het dit gebeur dat die proses ontstaan het om die 1996 grondwet te finaliseer, wat gedoen moet word in 1996. En in hierdie prosesse was dit vir ons van kritiese belang om daardie proses van die van die memorandum van ooreenkoms regdeur tot die implementering van die Volksstaatraad in die nuwe grondwet oor te skryf. Met ander woorde, grondwetlike beginsel 34, artikel 184a, 84b, die Afrikaner Akkoord met sy betekenis, die referendum wat plaasgevind het, die implementering van die Volksstaatraad per wet, wil ons nou ingeskryf hê in die 1996 grondwet, soos wat ons hom vandag het. Die 1996 grondwet het sekere beginsels as gevolg van hierdie proses reeds ingeskryf op minderheidsbelange en regte in die vorm van artikel 29 vir onderwys, artikel 30 vir kultuur en artikel 31 vir kultuur, instansies om hulle self uit te leef en enkele ander. Maar dit het nie die proses vasgevang wat Afrikaner selfbeskikking ingesluit het nie. Dit is artikels in die huidige grondwet wat voorsiening maak vir etniese minderhede en vir hulle regte wat tot en met vlak 3 en selfs vlak 4 in die internasionale reg beskerm word. Selfbeskikking is internasionale reg vlak 5 wat uitvloeisel gee in totaal vir selfbeskikking in 'n onafhanklike staat. En as gevolg van gebeure en 'n belangrike uitvloeisel was toe meneer Mandela die Springbok trui aan François Pienaar oorhandig het op Nieuweland, het die hemel oopgegaan en het die Afrikaner begin glo dat die Messias het neergedaal, ook vir die Afrikaner. Die hele gedagte om
dinamies hierdie proses vir selfbeskikking voort te dryf, het weerstand begin vind op twee vlakke binne in die parlement. Beide die NP en die ANC in die parlement het hierdie prosesse begin teestaan en ondermyn. Hulle het nooit 'n enkele verslag van die Volksstaatsraad deurgevoer soos wat die wetgewing bepaal het nie. Hulle het ook die werksaamhede van die Volksstaatsraad nie afgehandel nie. Tweedens het binne die Vryheidsfront Plus daar 'n behoefte ontstaan om af te stien van die dinamiese styl van generaal Viljoen, en hy het 'n kompromitterende styl gehandhaaf om selfbeskikking eintlik te voer van die hele proses, en hy het teestand in sy eie geleedere ontvind. Soveel so dat hy homself op die ou end 'n mosie van wantroue in sy eie party beleef het, maar hy het dit oorwin, maar daar was dit basies die skrif aan die muur op hierdie stadium. Met die implementering en magtiging van die 1996 grondwet is artikel 235 op die tafel gesit van ons kant af. Artikel 235 maak voorsiening vir die totale uitkoms van selfbeskikking wat basies hierdie proses insluit. Op die laaste dag van tekening van hierdie artikel binne in 'n komitee wat dit hanteer het, om dit aan die regbank te gaan voorlê, is daar twee gedeeltes uitgehaal waaroor ons bitter teleurgesteld is, maar ons kan niks vandag daaraan doen nie, ons moet daarmee werk. En toe hierdie proses uiteindelik op 6 September 1996 goedgekeur is, as gevolg van die teestand binne die parlement, het ons 'n alternatief begin stig, en dit is Takbok Trust, wat die akkoord, Afrikaner akkoord, en dan nou hier die artikel 235, wat die uitvloeisel daarvan is, buite die parlement verder moet neem en beslag moet neem. En ek gaan vir u nou daarna verwys. Maar intussen tyd was daar 'n laaste poging om hierdie proses met wetgewing deur te kry, en ek neem dit nou vir u op. As gevolg van die wantroue wat toe ontstaan het binne die Vryheidsfront Plus se parlementêre caucus en die probleme wat daarom gehandhaaf is, het generaal Viljoen 3 advokate byeengebring, albei senior advokate. Die eerste een is advokaat Moelman Mens, advokaat Chris de Jager en advokaat Deel. Hierdie 3 lede het die opdrag van generaal Viljoen gekry om 'n konsepwet te skryf vir die implementering van die volksstaat per wetgewing, wat die uiteindelike doel van die volksstaatraad behoort te wees en binne in die parlementêre prosesse gehandhaaf moet word. As gevolg van die teestand in die parlementêre prosesse het hulle hierdie kortpad ontwikkel. Hierdie wet is geskryf, en ek het hom hier op my linkerkant, kan jy kyk, die wet op bevordering van selfbeskikking vir volkere in die regte van minderhede in die Republiek van Suid-Afrika. Dit is gebaseer op artikel 235, wat 6 September 1996 goedgekeur is. Omdat ons probleme binne in die parlement gehad het, is hierdie wet deur die Volksstaatsraad goedgekeur. Hierdie wet was voorgelê aan die Volksstaatsraad en is op 11 Augustus 1998 in die Volksstaatsraad goedgekeur en aanbeveel. As gevolg van die teestand binne in die parlementêre proses in die parlement self, is hierdie wet dus nou aangebied en geleaseer binne die Raad van Provinsies. Advokaat Deel, wat op daai stadium die Vryheidsfront Plus se hoofspreekbuis in die Raad van Provinsies was, het dit daar voorgelê en is dit op die tafel geplaas en is dit amptelik ontvang. Ek wys vir u die ontvangs daarvan. Ek verwys u nou na die dokument aan u bekend, en dit is die ontvangsdokument toe hierdie konsepwet in die Raad van Provinsies voorgelees en amptelik ontvang is op 9 September 1998, en dit was deur Lucia Lekota ontvang, want hy was in beheer van die Raad van Provinsies op daardie stadium. Dan wil ek nou vir u terugneem na wat het gebeur, of wat is die betekenis van artikel 235, spesifiek
wat aanleiding gegee het tot hierdie proses. En ons het vir professor Andries Raad van die Vrystaatse Universiteit gekry om vir ons navorsing te gaan soek en vir ons 'n verslag hieroor te doen, veral in terme van die internasionale reg en hoe dit van toepassing is op die konsep van selfbeskikking. Ek wil u graag net so vinnig terugvat van die betekenis van artikel 235 van die Grondwet, Wet 108 van 1996, binne die konteks van selfbeskikking in die internasionale reg. En volgens professor Andries Raad, wat hierdie hele proses vir ons nagevors het en gekombineer het met die betekenis van die internasionale reg, neem ek u na vlak 5 of kategorie E van die internasionale reg oor selfbeskikking. Teen die agtergrond van die aanloop tot artikel 235 met die moontlikheid van verwesenlikheid van 'n volksstaat as 'n konsep vir die reg op selfbeskikking, gaan artikel 235 by gevolg verder as artikel 31 waarna ek u verwys het en kan verstaan word as die skep van 'n unieke moontlikheid van die reg om selfbeskikking in 'n territoriale entiteit binne die RSA te bewerkstellig. En dan hierdie belangrike bevinding. Verdere steun vir die regmatige verwagting dat die Afrikaner minderheidsgroep se aanspraak op die verwesenliking van kategorie E selfbeskikkingsregte ingevolge die memorandum van ooreenkoms, die Afrikaner Akkoord en die verslae van die Volksstaatraad van 1995 tot 99 bestaan, blyk uit die konstitusionele hof se sertifiseringsuitspraak ingevolge waarvan artikel 235 as 'n bepaling wat slegs op die Afrikaner minderheidsgroep betrekking het, bevestig is. Hierdie kom uit die kantaantekeninge van die regters wat artikel 235 goedgekeur het. Daar was baie argumente, regsargumente voor die regters in die konstitusionele hof oor artikel 235. Die bevinding op die kantlyn van hierdie regters was dat dit by uitstek, alhoewel dit voorsiening maak vir 'n weier-groepering of 'n weier-hantering, is dit by uitstek geskep en ingeskryf as deel van die Afrikaner Akkoord in belang van die Afrikaner minderheidsgroep wat betrekking het op selfbeskikking. En dit is stukke wat ons getrek het en laat sertifiseer vir die pad vorentoe. Nou wil ek hier terugneem na die konsepwet wat in die Raad van Provinsies ingedien was. Nadat die konsepwet by die Raad van Provinsies ter tafel gelê en aanvaar is, het die eerste parlementêre proses van 5 jaar tot 'n einde gekom. Daar was verkiesing en hierdie konsepwet het op die tafel agtergebly. Met die nuwe parlementêre proses wat as tweede parlementêre proses van Suid-Afrika begin is, was hierdie konsepwet nog op die tafel. En is daar aangedring, en generaal Viljoen was nog teenwoordig, en is daar aangedring dat hierdie konsepwet nou deurgevoer word. Want u sien in die tussentyd, het die ANC-regering die Volksstaatraad se hele termyn beëindig. Wederregtelik, ons het nie daartoe ingestem nie. Hulle het doeteenvoudig as die meerderheid en met die NP-regering se steun die proses opgesê. Geen aandag is gegee aan die verslae nie. Geen uitkomste was bereik volgens al die ooreenkomste wat op die tafel is nie. Nie ook die konsepwet wat dit moes implementeer nie. En het hulle in 1999 die Volksstaatraad as 'n parlementêre liggaam in totaal beëindig. Toe hierdie proses nou op die tafel weer ter sprake kom, en dit was in 2001, het meneer Thabo Mbeki op daai stadium 'n aanbod gemaak dat die Vryheidsfront hierdie wet terugtrek en dat dit saamgeneem sal word met die beoogde wetgewing wat al die swart eksterne tuislande nuwe beslag moet gee en dat dit daar binne gekonsolideer sal word. Die helfte van ons was nie tevrede daarmee en het gesê ons kan dit nie doen nie. Ons wil nie dieselfde behandel word as die prosesse van die swart tuislandgroeperings wat hulle eie tuislandgroeperings opgegee het in die proses van CODESA en deel geword het van die nuwe Suid-Afrika nie. Inteendeel,
Hier is 'n baie belangrike beginselverskil. Maar die meerderheid van die Vryheidsfront Plus het besluit, kom ons werk saam in die gees van die wêreldbeker try wat oorhandig is en ons probeer bereik ons einddoel deur saam te werk. Ons benadering was, jy gaan nêrens kom met die saamwerk nie, maar ons was die minderheid. Daar was saamgewerk en hierdie proses is onttrek en hier aan my linkerkant is hy toe amptelik onttrek met sekere voorwaardes deur die Vryheidsfront Plus, waarvan generaal Viljoen nie toe ingestem het daartoe nie. En generaal Viljoen het ook daarna uitgetree die parlementêre proses en het die proses van die Volksstaatsraad en die Afrikaner Akkoord binne die parlement tydelik tot 'n stilstand gekom. In die tussentyd het ons die proses verder gevat buite die parlement met Takbok Trust. En nou wil ek as 'n laaste deel vir u neem na wat het Takbok Trust georden en wat het ons in die proses vorentoe gevat om vir ons hierdie status te gee waarmee ons vandag werk.